Maatjies, vandag is dag 17 van ons Ligsaadjies se adventkalender. Ek hoop jy het klaar jou geskenkies reg. So vandag se lesie gaan oor Jesus leer ons om te vergewe. Het iemand al iets aan jou gedoen en dan is jy so kwaad vir hom jy wil hom nie vergewe nie? Baie van ons het al so gevoel. Maar weet julle wat? Liewe Jesus leer ons om te vergewe, want dit maak nie hulle net vry nie, dit maak ons vry. Maatjies, dit is om soos 'n baie swaar tas op jou rug te dra en heeltyd bakstene in te pak en dan raak dit so swaar, jy kan skaars die tas nog dra. Dit is hoe dit is as jy iemand nie vergewe nie. Maar sodra jy iemand vergewe, dan is dit asof jy al daai bakstene uit jou tas uithaal en nou voel jy sommer weer lig. Bybelvers vir vandag is Efesiërs 4 vers 32. Wees vriendelik en vol deernis met mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Jy vat nou jou sponsie en dan teken jy met jou merkertjie daarop en dan vee jy hom af. Julle, dit is hoe vinnig God ons vergewe. So hy wil hê ons moet ook ons maatjies so vinnig vergewe. So ek hoop julle het vandag se lesie geniet en dan sien ek julle môre weer. Hoor, bye!